Rook en drink met Meyer Leroux. Baie welkom terug by Rook en Drink, die program waar ek vleis en ander snaakse goedertjies rook en drink terwyl ek dit doen. En nou ook met Tosa. Vandag maak ons skaapsterkie pizzas. So jy gaan nou skaapsterkie soos hierdie nodig hê. Ons werk op so 4 groottes per pizza. So reguit, hierdie is jou heel eerste stap. Reguit in bietjie kookwater met 16 van hierdie sterte. En soos julle kan sien, sit ek baie meer as 16 in, want teen die tyd wat jy terugkom by daai bak in die Weber, is die helfte van hulle opgevreet. Vra vir my. Dan klein bietjie peper. Maak nie saak of dit deelkorreltjies is of soos hierdie wat so bietjie geknars is nie. Dis 'n bietjie sout. En 'n takkie roosmaryn. So jy gaan so half 'n teekie vir daai goeters maak. En sodra daai water weer begin kook, 'n uur van dan af, kan jy hulle afhaal, dan gaan ons weer bord toe met hulle. Maar voor dit gaan ons pizza deeg maak. Vir dit het jy nodig 500 gram koekmeel. Dit is nou hierdie ene. Kyk, wheat flour. Daar by die koekbak goeder. Dan 325 milliliter louwarm water, nie kookwater nie, want ons gaan goggas daar ingooi. En hierdie is jou gis. Hierdie spesifieke enetjie is NCP instant yeast. Hier is 10 gram, ons het net 7 gram nodig. So, knyp 'n bietjie vas hier in die hoek en in die water in. En hy moet baie, baie goed geroer word. Dat daar geen klonte in is nie. Moet die mens so lank daai goggas wakker maak hier binne. Terwyl dit oplos, teelepel sout. So. Het lyk vir my goed genoeg. En so met jou droë bestanddele. Dit is 'n bietjie invou, dat dit net hanteerbaar is. En dan moet jy 'n snaakse meel gaan koop. Mens noem dit semolina. Dit is hierdie ene. Nou, hy is so bietjie grover. Ek het dit hier so in hierdie bakkie gegooi. Jy kan sien, hy is amper soeke korreltjies. Maar hierdie is jou beste vriend, vir as jy hierdie deeg gaan maak, want anders gaan dit aan alles vastsit. Geloof vir my. Ek is met die toets deur 'n reuse beproeving. Maar jy is kombuis is nou nog vuil. Dis chaos gewees. En sodra jy nou so lekker bolletjie kan maak daarmee. Soos hierdie min of meer. Jy het semolina op die bord. En gooi hierdie oukie uit. En dan moet jy jou hande gebruik. Dit is die lekker deel van pizza maak. Jy gaan jou hande gebruik om hierdie ding lekker deur te meng. En terwyl ek dit doen, Dirk, dink ek, moet jy vir hierdie mense wys, hoe lyk dit hier agter uit die lug uit. Ons is in Rietbron, dit is vrek droog, soos julle kan sien op hierdie foto's. Hierdie mense kry verskriklik swaar. Ons is weer hierso saam met Saai, hulle laai vandag 'n klomp voer af vir hierdie mense, om hulle deur hierdie moeilike tyd te kry. As jy kan, asseblief, dra bietjie by, dat ons nog 'n bietjie voer by hierdie mense uitkry, want weet, ons gaan nou in die winter in, dit gaan nie weer reën nie. So, Dirk, as jy sommer weer daai webblad hier onder kan opsit, sal dit baie gaaf wees. Goed. Oorgangsfeer. Goed, dan jy nou vir jou wurm hierso. Kryf jy nou net so 'n skinkbord of 'n lekker groot bak. En jy semolina vir hom. En jy moet nou seker maak, jy sit dit nou op nie 'n warm plek soos 'n oond nie. Soos 'n vensterbank waar die son skyn of so iets. Jy gaan hierdie in 4 deel. Want hiermee
kan ons 4 pizzaatjes maak. Sy. Onthou nou, hierdie jou beste vriend daar so. Daai gaan 'n kleinerige pizzaatjie wees. Hierdie gaan 'n groter pizzaatjie wees. Nou hierdie bolletjie wat jy daar neersit. As hulle nou sien, is hulle 2 tot 3 keer so groot soos wat hy nou is. En dis wat jy soek, want jy soek daai lug. Soek jy binne in jou deeg. Dit is 'n heerlike morsige spul. Kinders geniet hierdie verskriklik baie om dit te doen. En dit hoef regtig nie netjies te wees. Plop hom neer. En hierdie hang af hoe warm die plek is waar jy dit neersit. Gaan jy tussen 'n uur en 1.5. Kyk maar dat hy lekker gereis het. En dan maak jy hulle toe met 'n klam lappie. So ou babbelas lappie. En dan om hierdie klouwe skoon te kry, gebruik jy van jou koekmeel. En jy vryf maar net. Sien ons julle weer oor 'n uur tot 1/2 uur. Oorgangsvee. Asai, ons deeg is amper reg. Skaapsterkies amper opgekook. Nou gaan ons gou 'n tamatie basis maak vir daai pizza. Dit is baie baie maklik. 'N halwe ei. Nou net so 1/4 in 'n voedselverwerker. Julle huisie knoffel sonder hierdie heerlike velletjies. Dan 4 anchovies filette. Nou hulle lyk so. Jy kan of hierdie kry, daar waar mense feta koop, of jy kry so reghoekige blikkie wat jy so oprol. So net so 4 van hulle. En hierdie maak regtig 'n verskriklike groot verskil. Sy. Dan moet jy vars oregano gaan kry. Want jy kan nie droos ingooi, maar dit gaan nie so lekker wees nie, want jy soek daai stingeltjie. Daar is verskriklike lekker geur daarin. So lekker handvol daarvan gaan in. 'N heel geskilde tomaties. 'N hele blikkie van dit. Hulle sukkel gewoonlik om uit te kom. So. Dan 'n teelepel suiker. 'N eetlepel tomatiepasta, dit kom nou in sulke mooi blikkies. Eetlepel van hulle. Dan weer so 'n bietjie peper na smaak. En dit is dit. Nou hierdie ding soek jy baie fyn. Baie baie fyn. So spandeer 'n bietjie tyd om dit lekker fyn te kry. Jammer vir die geluid. Kunt om by die stadium kan ons klein bietjie proe. Ek kan nie voel of waar sout moet inwees, maar julle ken my mos, ek gooi sout in alles. Maak dit seker hy's mooi deurgemeng. Dan lekker baie olyfolie in 'n pan. So medium na hoë hitte toe. Want hierdie gaan ons nou daai lelike anglisisme reduseer. Ons gaan dit afkook. So hierdie stadium is hy hopeloos te loopbaar vir 'n pizza. Hy gaan daai deeg gaga maak. As jy al daai goedheid hier uitkry. Terwyl ons wag dat daai uit te optel, kan ons begin met die skaapsterkies. Een van hierdie bakke, dit gaan jy op dieselfde plek kry as die meel van net nou daar by die koekbak goeters. Jy kan af. Regheid hier in. Al jou skaapsterkies. Dis hy, alles hier in. Dan jou gunsteling braaispesery, myne is nog steeds bakkies botas veld tot vurk braaimengsel.
Jy moet nie te wild aangaan hierso nie. Want daar was nou sout in die water. En daar was baie sout hier. So lekker lappies marinade. Dit gaan oor, jy kan maar moddelik gooi, hoor, hierdie goed is verskrikkelijk lekker. En dan een bykie foelie, wat ek hier onder weggesteek het. Blinkkant binnen, soos altyd. En dan gaan ons oor na hierdie Weber. Ek het cola aan weerskante gesit, maar ek het nie die kantjies gebruik wat ons gewoonlik gebruik om het kant toe te hou nie. Want nou gaan ons hierdie kolen inbring onder die pizza steen om die pizza meer recht te maak. En hierdie kan ingaan vir nog een uur. Of as jy, soos ek, vanmorgen bitter vroeg opgestaan het, dan het jy een wat klaar recht is. Ons gaan nou hier vervang, wat jylle nie weet. Het is gedoen nie. Oorgangsvee. Nou sê, dit is een wat ek vanmorgen gemaakt het, hy is bitter warm, oppas daarvoor. En dit is hoe hulle moet lyk. En nou gaan ons die vleis moet trek. Dit is nou een redelike uitdaging. Daar is nie een rechte en een verkeerde manier nie. Dit is nou maar net, vat jou tyd. Dit is wat ons gaan doen. Bo, en dan gaan jy hom omdraai, en dan gaan jy dit ook doen. Maar nou om tyd te spaar, gaan ek nou wraggies nie so staan, en hierdie hele bak ontween. Wat ek ook vanmorgen gedoen, ek was baie vroeg wakker, so ek het dit klaar gedoen. En dit is jou finale product. Dit wat op die pizza gaan kom, die volgende stap, is om my deeg uit te rol. Ons hy, hier is ons terug, by ons tafel, met ons deeg, knie hom net so klein bykie af, en onthou jou semolina, jou beste vriend, met hierdie hele proces. Dan kan jy een koekroller vir jou kry, hierdie ding is amper, dit is omtrent hoe hy moet lyk, dit is die lekker tomatie basis wat ons op die pizza gaan sit, nee. Goed, roller, dan rol jy hom nou maar net uit, en flip hom. Rol hom, flip hom. Nou, ek weet, allemaal hou van hulle pizza, so dun soos die spasie, tussen Kalnia'se nek en Jacob Zuma'se poepel. Maar moet dit nie die eerste keer oordoen nie, want jy gaan spuit wees, jy gaan gaaikies inkry, en het gaan nie vir jou lekker wees nie. As jy een gaaikie ergens inkry, moet hom nie toeknyp nie, snuif jou stukkie hier van die kant af in, en patchy patch vir hom daar so. So wat ons nou doen is ons kry semolina oorals, nie? As jy nou daai gehoor het, ek weet nie of jy kon nie, hier is een atletiek dag op die Rietbron, dit is waar ons vandag gaan. En dan moet ek ook daarom net sê, terwijl ek hierdie doen, ons borg hierdie week is Buffelsfontein wijnkie. Dit is een verfrissende, ongehoute Chenin Blanc. Baie lekker vir die strand, of as jy gaan golf speel, of as jy jag, of so iets. En dit is beskikbaar by die kleine wijnkoöperasie, sy webblad, hierso. En dit is ook dan hierdie weekse prijs. 24 van hierdie, een kus Buffelsfontein brandewijn, en een 2 liter Twizza, wat ons drinkie mee kouk nie. Dan wil jy hom nie heeltemal rond te heen. Jy kan as jy wil, maar dit moet baie fancy lyk. Dan stel ek voor, ek kry vir een van die spane, ek het smoptykel opgestel. En waar is my semolina nou? Hierdie ding kry ook semolina. En dan wil ek gaga met julle praat oor die pizza steen. Hierdie pizza steen moet warm wees. As jy vir jou so ding gaan koop, en hy begin so bykie vlek soos hierdie, moet nie bekommerd wees daarover nie. En moet hom net nie gaan was nie. Want vir die rest van tyd gaan al jou pizza's so seeproe. Daai ding net onder lekker warm water met een skroppie, het maak nie saak dat hy lelik lyk nie. En hy kry ook van jou beste vriend semolina.
temperatuur wat ons kyk op baie Weber is hoog. Dis 220 daar rond. Sy. En nou die lekker deel. Kreef hier 'n bietjie van die tomatiebasis. Spreem uit. Mozzarella. So hier en daar. Kaas kom onder. Al die rest van die goed wat jy opsit kom bo. Basiliekruidblaar. Reguit uit aan die Irma Roots se tuin uit in Orania. So. Want jy kan eintlik enigiets opsit. Nou. Jy kan vir jouself so 'n salamietjie bysit en sulke goeders. Ek het heel peperdews sommer net so gehalveer. En dan die rede hoekom ons hier is. Getrekte skaapsterkies. Onthou so 4 sterkies per pizza. Jy moet nou myself uitvind. Hoeveel is dit? So. En dan gaan hy steen toe. Lekker warm steen. Volg my, Dirk, volg my. Elf minute, lekker warm Weber. Terwyl ons wag vir dit, praat ek gou met Sarel Roots, die eienaar van die Zebra in Orania. Dit hoor wat sê. Sarel Roots, jy is die eienaar van die Zebra restaurant en kroeg in Orania. Dis ook. En toe dit nou regtig sleg gaan en die polisie wil jou arresteer omdat jy 1 minuut te laat oop gebly het. En ons is in inperking en ons maak nie meer geld met restaurante nie. Toe besluit jy jy gaan 'n brouwerij oopmaak. Ja. Hoekom? Waansinnigheid. Ja. Nee, ek absolute waansin. Man, daar het 'n geleentheid om voorgedoen in Orania, daar was 'n ander brouwerij wat toegemaak het. En dit was in die mark en ek het 'n paar vennote saamgetrek en gesê dis dalk nou slegte tye, maar ons dink in die lang termyn as hierdie ding verby kom, gaan daar waarskynlik baie geleenthede wees. En toe het ons die brouwerij oorgekoop en van daar af het ons net vorentoe gegaan. Genade. Nee, jy het 'n bietjie darms gewys daar. Ja, ons het maar 'n bietjie oor toe gekry, is 'n bietjie benoud geraak vir 'n paar maande en toe maak ons 'n tweede golfie. En ons het nou die tweede een ook oorleef, so ons gaan vorentoe. Ek en wat se biere het jy alles? Hierdie is die Rebel. Wat hoekom die Rebel? Man ja, hier is die Rebel lager. Dis nou eintlik ons vlakske bier. Rebel want ek dink hy's gebore in rebellie. Dis nou maar so kyk wat gebeur het in die hele lockdown situasie. Toe ons nou nie meer mag verkope doen nie en so aan en so aan. En jy het nou vinnig gepraat van die polisie wat so 'n bietjie by ons kom kuier het daar. En vir ons 'n bietjie moeilikheid gegee, so is nie maar tel hiermee. So in die gees van Joopie Fourie. Wat hier in 1914 rebellie gesê het, maar hy sal staan vir wat reg is en hy gaan doen wat sy gewete vir hom sê hy moet doen. En basta met die res. Het ons maar gesê, maar dit is maar die gees waarin ons besigheid doen. Kijk, ons staan by wat reg en verkeerd is en ons het gesê, wat is ons wil besigheid doen. Wat ons doen is reg en is goed en ons maak 'n goeie bier, ons kan 'n goeie bier maak. En toe begin ons die Rebel Lager. En jou prentjie wat hier op is, so 'n mannetjie met 'n so kyk haar kamera. Dit is nou Joopie Fourie wat geblinddoek is ja. Met 'n rebellie vlag. Ja, kyk, Joopie is mos hy's mos tereggestel. Ek dink 20 Desember 1914 toe het hulle hom skuldig bevind aan 'n aan rebellie, gesê hy het opstand gekom teen die regering en toe het hulle hom doodgeskiet. So nou ons herdenk nog maar gereeld vir ou Joopie Fourie elke jaar op sy sterfdag. En dit is nie maar dis die regte ou vir die bottel. So is nou 'n mooie rebellie vlag op die oog gesit en sê nie maar en jy sal sien die mannetjie, hy so staan met 'n pyp in sy mond, hy lyk so, nie skiet maar. Ja, hy is nie bang nie. Afrikaner hart groot genoeg om al julle koels te vang. Net soos in die woorde van Joopie. Sareltjie, waar kry mense jou bier? Man, ons bier is hoofsaaklik maar op hierdie stadium in Orania te koop waar die brouwerij self is. Ons het nou binnekort het ons 'n vennoot in Pretoria ook wat ons dit in Pretoria en Hatfield gaan verkoop. En dan van daar af is ons besig om uit te bou aan 'n online winkel waar ons mense die online ook kan koop en dan eintlik my enige plek in die land heen kan stuur. Ja, maar sterkte. Ja, ons is in dieselfde bedryf, ons het
aander lang baie lelik gepraat. Ja. Maar ek dink ons is deur die ergste. Ja, ek glo so. Sterkte met die Zebra Brouwerij. En vir nou gaan ons eerst bietjie aan met die pizza's. Allee. Goed, 4 minute voor die einde. Gaan jy vinnige rookie doen. Sommige met saagsel, kyk hoe lyk dit klaar. Oral waar daar kole is. En op in die deksel. Ah, sy, een standaard skaapsterkie pizza. Weereens, baie dankie dat julle gekyk het. Hierdie was episode 13. Met ander woorde, ons is klaar met die eerste seisoen. Ons het groot planne vir die tweede seisoen. Ons gaan Jeffrey's Bay toe, langs die see bietjie iets hier rook. Ons gaan op 'n tabakplaas ietsie doen. Ons gaan weer Kaap toe by Tian wat vir ons daai hoender ontbeen het. Tot volgende keer, drink ietsie. Cheers.